Daar is vandag baie fabrikate se produkte op die rak as dit by voer kom. Maar baie belangrik is, die eerste punt is wanneer jy voer aanskaf, is jy om jouself te vergewis dat hierdie verpakking geseël is, dat daar nêrens gaatjies in is of dat die verpakking sodanig beskadig is dat jy sal twyfel dat die inhoud daarvan of beskadig of reeds al, in Engels praat hulle van contaminated is. Met ander woorde, die produk binne-in is nie meer van hoogstaande gehalte nie. Die belangrikste van alles is wanneer jy hierdie sak voer oopmaak, die reuk wat onmiddellik hier uitkom. En in hierdie geval is dit 'n vars peanut reuk wat dadelik so aroma om hierdie sak hang. Vir my baie opvallend is die winkels wat 30 en meer sakke koop, as ons by daai winkel instap, dan kry ons hierdie peanut aroma wat in die winkel hang. En dis bloot as gevolg van die hoë kwaliteit van die produk wat binne in hierdie sakke gesit is. Die tweede baie belangrike punt is wanneer ek my voer oopgemaak het, moet die tekstuur binne korrek wees, en saam met daai tekstuur is die mees opvallendste ding miet wat vorm. Nou miet is 'n draderige proses wat plaasvind van verrotting van die voer, en dit lê gewoonlik aan die bokant van die sak. So as jy die sak optel en jy doen dit en daar's miet in, sal dit sulke drade vorm soos dit val. Dis 'n aanduiding dat die voer al reeds besig is om te verrot en dat die voer nie van hoë kwaliteit is nie. Moet dit nie gebruik nie. Dis nie die moeite werd om jou uitstappie te bederf met voer van wat nie op hoë kwaliteit is nie. Die volgende punt wat belangrik is, en ek dink dis hier waar fabrikate mekaar onderskei van kwaliteit, is die tekstuur van die voer binne in die sak moet altyd konstant dieselfde wees. Elke hengelaar het die voorreg om te besluit of hy van 'n growwe, 'n middelmatige of 'n fyn voer hou. Maar dis baie frustrerend as jy van dieselfde fabrikaat 'n sak koop en dan is dit grof en die volgende keer as jy die sak oopmaak, dan is dit 'n skielike fyn voer. Ons wil julle die versekering gee, hierdie geel sakke gaan deur 'n proses waar ons baie seker maak dat die tekstuurvoer wat jy ontvang, nie net die kwaliteit nie, maar dat die tekstuur ook heeltemal aanvaarbaar en goed werk.